Ek wil u vanmorgen vertel oor die verskillende belastings en die betaaldatums, die laaste betaaldatums. En daar is die persoonlike inkomste. Hierdie belastingopgawe moet ingedien word op die 30ste Junie. Dan kry ons die werknemersbelasting. Dit is belasting wat afgetrek word deur die werkgewer en op die uitersysteem gelaai word. Die persoonlike besonderhede van die werknemer. Die salaris verdien as ook die belasting afgetrek en hierdie belasting moet betaal word op die 20ste van die maand. Dan kry ons die persoonlike belasting, voorlopige belasting. Hierdie belasting opgawe is wat 2 keer per jaar ingedien. Die opgawe moet ingedien word die 30ste September. Dan kry ons die BTW belasting. Die BTW belasting is belasting wat gehef word deur die werknemers, deur die companies en hierdie belasting word 25ste van die maand betaal. Dan kry ons die besigheidsbelasting. Hierdie opgawes moet die 30ste September ingedien word, as ook die besigheidsbelasting op wat hulle moet belasting betaal op die winste verdien. Hiermee saam moet die finansiële state jaarliks aangeheg word en hierdie opgawe moet ingedien word 7 maande na die einde van die finansiële jaar. Dit is die type belastings wat ons kry en dit is hulle laaste betaaldatums. En om rentes en boetes vry te spring, moet u sorg dat u dit op hierdie laaste datums betaal.